Goeiedag familie, dit is Vrydag en ek is pastoor Kyle Barkhuizen. Dit is so lekker dat jy weer vanoggend saam met ons inskakel en saam met ons reis hierdie week oor hoe om die Bybel te bestudeer, beter te leer ken. En ons het gesien hoe die woord van God ons leer om sonde te vermy, beloftes aan te gryp en voorbeelde te volg. Vandag sluit ons die week af met die laaste twee letters van die SPEK-metode. Die C, is there a command to obey? En die K, is there something to know about God? En watter beter plek om hierdie twee saam te sien as in Jesus se eie woorde in Matteus 22 vers 37 tot 39. Lees dit saam met my. Jesus antwoord hom: Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met al jou verstand. Dit is die eerste en die grootste gebod. En die tweede wat hieraan gelyk staan, is: jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Hier sien ons hoe iemand vir Jesus vra wat is die grootste gebod in die wet. En Jesus antwoord hom met hierdie kragtige maar tog eenvoudige waarheid. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand. En jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Dis nie net 'n opdrag nie familie, dis God se hart. As ons vra, is daar 'n opdrag om te gehoorsaam vandag? Dan sien ons in hierdie skrif, ja daar is. Dis liefde. As ons vra, is daar iets om oor God te weet? Ja, daar is. Hy is liefde. Dis soos wat pastoor Retief Sondag gesê het, wanneer jy die Bybel lees, vra twee vrae. Wat sê dit eerstens oor God? En wat sê God vir my? Hier sê God vir ons die volgende, hy sê, ek is liefde. Ek wil hê jy moet lief hê. En ek wil hê jy moet mense lief hê. Dis die kern van wie hy is en wat hy van ons vra. En elke keer wanneer jy die Bybel oopmaak, kan jy hierdie twee vrae in jou hart hou, vir jouself vra. Wat sê hierdie teks oor wie God is? En watter opdrag gee hy vir my vandag om te leef soos Jesus? So familie, ek wil jou vandag vra. Wat leer hierdie gedeelte vandag vir jou oor God se karakter? Hoe kan jy vandag hierdie opdrag uitleef om God lief te hê en jou naaste te dien? En wat verander in jou lewe as jy elke dag begin met hierdie twee vrae in jou hart? Vra jouself vandag hierdie vraag. Neem vandag dalk 5 minute en bid deur Matteus 22 vers 37 tot 39 en sê vir die Here: Here, leer my om U lief te hê met my hele hart. En leer my om mense lief te hê soos wat U my liefhet. En dan, doen vandag iets klein maar opreg. Bemoedig iemand, help iemand. Laat jou dade jou liefde vir hulle wys. Jy sien familie, wanneer jy die Bybel lees, sal jy sien dat elke opdrag van God jou teruglei na sy hart van liefde. God gee nie net reëls om jou vas te bind nie, maar hy gee hierdie riglyne om jou juis vry te maak. En wanneer jy leer wie hy is, word ons gehoorsaam. Ons gehoorsaamheid nie 'n las nie, maar 'n antwoord van liefde. Kom ons bid saam. Here, vandag hierdie kragtige gedeelte waar U ons uitnooi om lief te hê, om ons naaste lief te hê soos onsself. Here, dit is 'n groot opdrag. Here, dit is 'n groot verantwoordelikheid. Here, dit is U wat U hart bly maak wanneer ons dit doen. Mag ons vandag hierdie twee vrae vra en mag ons deur U Gees, Here, werklik 'n voorbeeld wees van U liefde in hierdie stikkende en gebroke wêreld. Dis my gebed vandag in Jesus naam. Amen. Familie, ek wil jou uitnooi. Môre is ons laaste oordenking vir die week. Skakel môreoggend weer saam met ons in. Maar dankie dat jy so ver hierdie week saam met my reis. Ek sien jou môre. Lekker dag.